Salam and welcome. Thank you for joining me in episode 229 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. En ons is besig met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Dit is nou episode nommer 229, hoofstuk nommer 14. Dit is Abraham, Surah 14, the Prophet Abraham. Afdeling 2 van hoofstuk nommer 14. Die waarheid word eers verwerp. En toe julle Heer verklaar het, as julle dankbaar is, sal ek julle meer gee, maar as julle ondankbaar is, is my straf inderdaad streng. En Moses het gesê, al is julle ondankbaar, julle en almal wat op die aarde is, dan is Allah voorwaar nog selfgenoegsaam lofwaardig. Het julle nie gehoor van hulle wat voor julle was nie, van die volk van Noach en Ad en Tamud, en diegene na hulle? Niemand behalwe Allah ken hulle nie. Boodskappers het met duidelike bewyse na hulle gegaan, maar hulle het hulle hande in hul mond gestop en gesê, ons glo nie in dit waarmee u gestuur is nie, en ons twyfel aan dit waartoe u ons aanspoor. Hulle boodskappers het geantwoord, bestaan daar twyfel oor Allah, die skepper van die hemele en die aarde? Hy roep julle sodat hy julle sonde kan vergewe en aan julle uitstel kan verleen vir 'n vasgestelde tyd. Hulle het gesê, julle is slegs sterflinge soos ons. Julle wil ons verwyderd maak van wat ons vaders aanbied het. Bring vir ons daarom 'n duidelike bewys. Hulle boodskappers het aan hulle gesê, ons is inderdaad sterflinge soos julle, maar Allah bewys gunste aan wie hy wil van sy dienaars. En dit kom ons nie toe om aan julle besaggebedende tekens te toon nie, behalwe as Allah dit beveel, en op Allah moet die gelowiges vertrou. En waarom sou ons nie op Allah vertrou, wanneer hy ons waarlik na die regte weg gelei het nie? En die regte weg is die Sirat al-Mustaqim, die strydpad, die GPS, reg? Die Koran is die GPS terug na die Heer. En waarlik, ons sal sekerlik al die kwaad wat julle ons aandoen met geduld dra. En laat diegene wat wil vertrou, hulle vertroue in Allah stel. 229, 230, episode 14. Please join in the next episode, which is episode number 230 of the Heilige Quran by Imam Baker. Alhamdulillah Rabbil Alamin.